nog 'n verjaarsdag gaan aan 'n meisiekind wat sweet 16 word. Dit kom van Brenda Victor af en sy dra dit op aan haar kleindogter. Sy sê, jy wil graag hê ek moet vir jou kleindogter 16 candles sing vir Carla Victor. Aangesien sy 16 jaar oud word en dit kom natuurlik dan van oupa en ouma af. En jou wens aan haar is dat sy 'n baie lekker dag mag hê. Sy verjaarsdag is die 15de, môre. Maar omdat dit 'n weksdag is, reël jy vir haar ietsie voor dit en ek hoop regtig jy het 'n wonderlike dag en Carla mag jy 'n heerlike verjaarsdag hê. En ek hoop jy's al reeds besig om 'n lekker dag te hê met jou verjaarsdag te vier. En ek gaan vir jou Sweet 16 sing, is iets wat ek nog nooit gesing het nie, maar ek hoop ook dit is die regte liedjie. Brenda, ek hoop so, maar dit sal toch die boodskap deurgee, sal dit nie. Gaan hy speciaal vir jou Carla Sweet 16 en die liedjie se naam is 16 Candles. Geniet hom. Happy birthday, happy birthday, baby. Oh, I love you so. 16 candles make a lovely light, but not as bright as your eyes tonight. Blow out the candles. So spesiaal vir jou Carla. Ek moes nou maar hierdie liedjie heeltemal my eie baadjie aantrek Brenda, maar ek hoop sy kry die boodskap. Baie mooi dag verder. Pas julle mooi op en lekker verjaarsdag hou. Mooi dag.